Ek is Willie Marie, ek is die hoof van Laerskool Handhawer. So, soos julle weet is hierdie 'n baie tragiese dag vir ons skool, 23 Maart. Alhoewel in 2005 het dames drie van ons personeel en van die kinders met 'n bussie daar naby Richmond. Tussen Richmond en Drie Susters het die linker voorband gebars en die bussie het van die pad afgeloop en daar was noodlottig. Drie van ons personeel, mevrou Meiburg, mevrou Pelser en mevrou Legrandsie is noodlottig beseer in die ongeluk, asook vyf van ons oop netbalspan en dan ook een van die dames, mevrou Meiburg se dogtertjie, is dan ook oorlede. So dit was vir ons baie tragies gewees en elke jaar onthou ons hierdie tragiese geleentheid en doen ons ietsie spesiaal by die skool, net om te onthou, nie om te herdenk nie, maar om te onthou hoe nietig ons eintlik is en dat dit nie gewaarborg is dat jy môre weer by jou werkplek of by jou skool sal uitkom nie. So en dit is hoekom ons dit doen. Ons het vanoggend 'n krans gelê, ons het gaste genooi van die mense wat wel hier kon wees. Baie weet ek wil graag hier gewees het, maar kan nie as gevolg van werksomstandighede. En net om 'n oomblik stil te word en te weet dat ons aan hulle dink en ook aan hierdie gesinne, spesiaal aan die kinders en die mamas en die papas wat baie baie groot skade gely het gedurende hierdie tragiese ongeluk. Senna Geweld. En ek is Hilda Geweld. Vandag is 'n terugblik op dit wat gebeur het 2005. Skooldogters en onderwyseres, hulle se lewens verloor het as gevolg van 'n netball toer. En vandag kyk ons terug na dit wat was. En ons kyk vandag kyk ons na dit wat Abba vir ons deurgedra het tot en met nou vanaf die ongeluk. En ons is vir Abba ewig dankbaar dat, soos die hoof gesê het, dat daar was lesse te leer. En daar was lesse te leer gewees in die tyd. Maar ons het ook die groot hand van ons Hemelse Vader het ons ervaar recht deur hierdie tyd. Want ons was nooit alleen gewees. Ten spuite van daarvan dat ons kinders verloor het, was ons nooit alleen. He. En ons dank van Handhawer School vooral, wat nou betrokke was by ons pyn en ons leiding wat ons deurgemaak het, want die hartseer wat ons gedra het hulle ons help dra. En alles was vir ons heel moontlik gemaak, die pyn soveel ligter gemaak, dat ons vandag kan terugkyk en van daarvoor vandag dankie kan sê, dat hulle vir ons moontlik gemaak het om daar deur te werk ook. En die deur was altyd oop vir ons gewees. Right, julle kan wat gaan ouens.